Afrikaanse alfabet letter X en hy maak die klank X of Z, hoofletter X, klein letter X. Xenoceratops. Ons word 'n bietjie de mekaar met die X-klank in Afrikaans. Zeno hou daarvan om plante te eet. Kyk na die items hieronder en wys watter item sal Zeno glad nie van hou om te eet nie. Zeno wil vir ons wys hoe lyk die X-klank. Baie maklik. Begin linksbo, gly na regs onder. Lig jou handjie op, begin regsbo, gly na links onder. Xenoceratops is baie moeilik om te sê. So daarom noem ons hom sommer Zeno. Zeno was in 'n geveg in die veld. Hy vermoed hy het sy arm gebreek. Zeno gaan gou hospitaal toe en daar neem die dokter X-strale om te sien of Zeno wel iets gebreek het. Hierdie keer is Zeno gelukkig. Niks is gebreek nie en hy kan weer veld toe gaan. Zeno is baie lief vir musiek. Ek sien maats wat baie opgewonde raak. Wil julle saam met Zeno musiek luister en dans? Natuurlik. Staan gou regop, sit jou voete uitmekaar en strek jou arms na bo. Staan soos die letter X. Die letter X is baie skaars in Afrikaans. Die letter X maak die klank X soos X-strale of Z soos Zeno. Luister na die ritme van die musiek en strek jou arms oor kruis na die regte X wat jy hoor. Onthou om jou lyfie stil te hou, net jou arms mag beweeg. X, Z, Z, X, Z, X, Z, X. Nou mag jy jou arms laat sak en jou voete nader aan mekaar sit. Kyk na die skerm. Skud gou jou linkervoet. Skud jou regtervoet. Kyk na Zeno se voetspore en beweeg links of regs terwyl jy hierdie nonsenswoorde hardop saam lees. Ksa, kse, kse, kso, kso, ksy. Hoor jy dat die X-klank ook partykeer 'n X-klank kan maak, amper soos wanneer jy 'n kat roep. Lees gou die nonsenswoorde op jou eie. Zeno is nog so bietjie onseker van sy Afrikaanse alfabetklanke. Sal jy vir Zeno help om na die klanke te luister, dan te sê en dan kamma met beide hande te vat en in die regte mandjie te bære, sodat Zeno die klanke mooi kan gaan leer by sy huis. Kyk na die klanke bo en jy sal sien in watter rigting beweeg die klank. Sit die klank in die linkerkantste mandjie of in die regterkantste mandjie. Luister mooi. M. A. E. K. S. T. B. J. H. F. V. F. R. O. N. G. L. E. P. D. Y. X. Draai gou jou rug op die skerm. Luister na die klank en skryf die klank kamma in die lug. As jy die klank geskryf het, mag jy na die skerm kyk om te sien of jy reg was. M. A. Het jy omgedraai? Was jy reg? Volgende klank. Draai jou rug teen die skerm. E. K. S. T. B. Jy mag nie kroek nie, né? J. H. F. V. F. Dis die kieritjie F of die flamink F. R. O. N. G. L. E. P. D. E. I. X. Sien nou, die dinosaurus is baie aktief. Om so aktief te wees is so goed vir jou lyfie en om nuwe dinge te leer, want dit stuur suurstof na ons brein toe. En het jy geweet om baie water te drink is net so goed vir jou? Zeno hou ook vreeslik baie van water drink. Maats, ons sien julle in die volgende video hier op die Kindervideo YouTube kanaal. Totsiens, maats!